ook om te dien en te bemin en aan hom onderdanig te wees en om geen losmaking te soek nie tot die dood julle skei. Kan jy antwoord ek beloof? Ek beloof. Wonderlik. Nadat julle vir mekaar die ringe gegee het, ek gaan ons vir julle bid. So ek gaan vra dat ons nou daai ringseremonie doen. Die ringe kan inkom. Baie dankie.